naam is Kobus van den Berge, Suid-Afrikaanse super swaar liggaamsboukampioen. Ek het so pas teruggekeer van die wêreldkampioenskappe af in Marokko, Marrakesh, waar ek 'n tweede plek gekry het, 'n silwer medalje gewen het. Eerste Suid-Afrikaner in 67 jaar wat dit kon regkry. Ek gaan vir julle so drie van ons compulsory poses wys waar ons waar hulle ons op beoordeel. Die eerste een is 'n most muscular pose. Tweede een is 'n side chest pose. En dan derde is 'n double bicep pose.